Goeiedag almal. Ons sê vir mekaar dis moeilike tye en ons is nie negatief nie, ons is net realisties. Maar wat kan ons anderster doen as om deur te druk? Maar hoe druk 'n mens deur? Daarom vra ons vandag die vraag: kyk jy, sien jy, dink jy, probeer jy 'n bietjie agter die kap van die buil kom? Motiverings en lewensgroei programme sê vir ons ons kan nie eintlik suksesvol wees as ons nie intentioneel leef nie. Intentioneel leef is eintlik maar net 'n ander moeiliker manier om te sê ons moet denkend leef. In die Bybel is vol daarvan. Jy sien, ongelukkig is die lewe van so 'n aard. Daar is baie dinge wat nie op die oog af eintlik vreeslik verkeerd lyk nie, maar jy's ook nou nie heeltemal gemaklik daarmee dat dit wonderlik reg is nie. Kom ons vat oorgewig waarheen lei dit nie stilte tyd hou nie wat doen dit aan my verhouding met die Here nie aandag aan my lewensmaat gesin gee nie waarheen lei dit of nie betyds kom nie wat so 'n soort lewe bring dit ek slaan dinge oor wat reg is ek maak uitsonderings kompromieë ek stel uit dit word later dan 'n lewenstyl ons kan dink aan 'n ding soos vloektaal Jy kom nie eers meer agter dat jy mense seermaak nie. Jy word 'n grouwe mens. Wat van die grappies wat jy maak met mense van die teenoorgestelde geslag? Dink jy aan die gevolge daarvan? En so kan jy aangaan. Jy vang die idee, né? Daar is dinge wat op die oog af nou nie eintlik so gevaarlik lyk en dat dit ons in die moeilikheid gaan bring nie. Dis gewoontes wat die meeste mense doen en ek ek is mos nou maar deel van die gemiddelde groep. Tog sê Spreuke 14 vers 12: Daar is 'n lewenswyse wat vir 'n mens reg kan lyk, maar die uiteinde daarvan is die dood. COVID. Wat se nuwe gewoontes leer ons in hierdie tyd af of aan? Vra 'n bietjie vir jouself die vraag af. Waarheen lei die lewe wat jy tans besig is om te doen Is dit 'n goeie lewe om ook na Covid te lewe Wat sê God en die woord eerlik oor waarmee jy besig is Waarom is jy onrustig dalk baie bly dit wegstoot en verskonings vind hoekom nie regtig daaraan te dink en 'n plan te maak nie Maak jy uitsonderings omdat jy sê ag is moeilike tye ek kan nie nou die regte dinge doen nie ons in 'n geval net 1 of 2 keer. Nee. Kinders van die Here het die Heilige Gees wat hulle help. 2 Korintiërs 4:18 sê, ons moet te toets aan lê. Ons oë is nie op die sigbare dinge gerig nie, maar op die onsigbare. Die sigbare dinge is tydelik, maar die onsigbare ewig. Ek wil vir jou vandag 'n diep vraag vra. Wat sien jy? Waarmee is jy besig? Is jou oog op die sigbare dinge gerig of sien jy ook die onsigbare dinge wat agter dit is, die gevolge wat jou naderhand kan inhaal? Is jy besig met die sigbare dinge wat tydelik is, maar of dink jy ook aan die onsigbare ewige dinge? Wat gaan met jou lewe gebeur as jy hierdie toets aanlê? Eerlik. Wat sê God in sy woord? Vader hoe gly ek nie oor die lewe sonder om dieper te dink nie. Wêreld seën ontbeer ek nie daardeur nie. Maak my wakker om wakker en denkend te leef. Amen.